terug. En ek is absoluut hysterisch, want ek gaan een prothese op my gezicht kry vandag. En ek het een beetje meer suiker in my koffie as gewoonlik. Maar het is nie die punt, die punt is ek het een prothese wat vandag op my gezicht kom. Yes, ek is terug van nog een applicatie. Ek is in een beter mood, ek is in een beter way. Ek weet nou wat ek verwacht. My camera is gecharged, my editing skills is nog steeds bad. My station layout is anders. Want dit doen we of God die keer. Ek gaan nie sien wat ek aanvang nie. Yes. So, let's do this. Oe, ek moet seker sê dag sê. Dag sê. Soos wat ek gesê het, vandag is een prothese application. Ek is hysterisch, ek leef vir prothese. Dit excite my om hysterisch te like. Hoe snaaks dat lyk, hoe beter gaan dit in die lewe. Nou, vandagse applicatie is my tweede application wat ek doen, en dis die oukie. Is Legend, dis die full-age character. Ek gaan hom oor my eie gezicht trek, want ek het om so vastgewerk en gefabrikeit wat hy oor my gezicht pas. Nou, dit gaan die story wees wat ons daar uitkom. Ek gaan weer eens verduidelik soos wat ons aangaan. En ek het gister een video opgeneem, hoe ek die oukie geprep het en geverf het. So, daai gaan opgeloud wees. Ek gaan die keer om daar myself te druip. Maar met die koud. Want ek wil nie my mooi swart kuips vuil kry vol gom nie, en dan op ander kliënt, dit sit nie, want gom kom nie uit nie. Latex, mastix, dit kom nie uit nie. So, yes, ek trek die koud aan, dan weet ek, ek voel meer gerus. My station layout is bykie anderste. Ek het een video gehad van hom, so ek gaan dit iewers te inedit. Ek het gom, ek het mastix, ek het een bald cap. Ek het baby powder. En ek kry nie my jas vast nie, maar dit is nou nie die ergste van ons probleme nie. Hierdie is my station layout vir my full-head character. Legend, so ek het my prothese aan die een kant, ek het weer eens my astromiekie, ek het my rotoele papier, ek het haarspray, hand sanitizer, wipes, bald cap is daar achter, my speelkie, my teelkie, my spatula en my kam, houerkie vir my latex, knippies, sponsie, mastix, babypowder, houer vir vuilbrasjes, skoonbrasjes, earbuds en wat ek potentially nodig sal hee, en of course my Legend face shorts designs. So ja. Nou, ons hierdie spul vandag in benader is heel moontlik eenvoudig, baie eenvoudig, want ons het veel baie stappe nie. Ek gaan begin met die bald cap, ek gaan op my sit, ek gebruik een reusable bald cap, omdat ek op my sel werk, het ek nou nie een nieuwe ingevat nie. Hy is klaar volgens my gesnijn op die oomlik, hoe meer product ek kan spaar, hoe beter is dit vir my leven. As ek op een model werk, gaan ek obviously een nieuwe een maak, een nieuwe een op een plaai wat nie file is nie, en wat nie vir my gyms is nie. Maar ek het op homself op my gesit, toe ek in Nathaniel verander het. So ek gaan hom weer op myself sit. Op die oomlik, hoe meer product ek kan spaar, en hoe meer goed ek kan recycle, hoe meer hysterisch raak ek. Ja, ek lyk al die bals is gewoonlik. Cool. Na die bald cap application gaan ek my oë swart maak met cream paints en dan gaan ek my hande wood texture gee, want my mannetjie het wooden texture in, so ek wil dit replicate op my hande, want dis omtrent al gedeelte van my liggaam wat gaan nog uitsteek. Ek het een kam, sorry, ek dink ek hierdie ochend het te hysterisch vroeg vir my begin, te hysterisch vroeg. Ek het een kam, ek gaan my haare achter toe kam, ek het haarspray, ek gaan dit in plek spray, en ek het knippies, en ek gaan dit opzet, om my bald cap oor te trek. En dan lastly, gaan ons sien hoe attempt ek om die ding oor my gezicht te trek, weer om te kan sien, en nog actually te record wat ek doen. En dan in my outfit kom, en dan boom bam, klaar met die application. Soos met ander applikasie is dit nog steeds hygiene, so vers as wat jy gaan, jy sanitize jy hande, net omdat dit plek in jy werk op jyself, is nog steeds die applikasie, is nog steeds die exam, jy moet nog steeds hygiene. Maak jy saak of jy op jyself werk, op 'n ander kliënt is, jy op 'n ander kliënt, die model werk, nog meer hygiene. So ons het nog steeds ons sanitizer, ons sanitize so vers as wat ons gaan,
Blijkbaar mijn nek ook. Ons het weer ons steelkie, ons decant, so ver soos wat ons gaan. Maar obviously die mastics gaan ons nie decant nie. Maar baby powder decant ons, latex gaan ons decant. Enige ding wat ons kan decant, gaan ons decant. Ons het weer wipes, om die teelkies en alles af te vee en hygienic te hou. Spatula? Ek dink nog steeds die spatula. En jy weet, my sister het gister vir my dering sy naam gegee. Toe ek hier kom sit, toe ek hom sy pas weer vergeet. Dis maar nou net my teelkie. Kom. Ja, so ons die kense versus wat gaan, sorry, my brein sê hulle werk met nie volgend lekker nie. Dis my hysterisch vroeg, al sit nie vandag hysterisch vroeg van my begin. Hier word gras buiten my geplant en ons het nou klaar gesanitise, ons hande is skoon. Nou gaan ons oorgaan naar die hare toe. Lyk my ek het nog steeds hier die focus gedeelte uitgefigure nie, maar ons gaan daarby uitkom. En ek het op huis op my voorkop wat ek probeer toemaak het en ek het nie daarby uitgekom nie. En ek het achtergekom in my laaste video, ek vat hysterisch baie in my wenkbrauwe. Ek weet nie hoekom nie. My opa Koot het hysterische wenkbrauwe gehad. Ek het het blijkbaar by hom gekry. Nou vir die boodcap. Jy wil die haare so ver as moontlik achter toe heen. Nou, as ek op 'n kliënt werk met lang haare, sal ek dit achter toe gevleg het op die oomblik en in 'n bolletjie gevorm het, onder. Een plat bolla, dat die boldcap kan lekker oortrek. Nou ek het relatief baie kort haar, so ek gaan nou nie my haare vleggie. Ek gaan dit net achter toe kam. Vorm een haarspray gee. Vorm druk. Laat ek erger as een nat gelekte koei lyk op die oomblik. Nou gaan ek my boldcap vat. Ek kan net een bietjie sanitise. Juist omdat ek nou my haar in goed gevat het. Sanitise ons. En ek gaan die eervang sit my oor uit al. So eervang is uit. Ons is nou recht vir die situasie. Ek het my boldcap van Nathaniel. En ons trek hom oor. Nou die ding is, jy het achtergekom, ek het geen moisturizer op my gezicht gesit. Nou die ding is, ek werk met gom. Enige ding wat jy wil vastgom, wil jy die gezicht so ver as moontlik van enige olie sê. As jy moet, en jy die model is baie oily, wipe jy dit, jy maak vir hom skoon, en jy droog vir hom af, en jy sit nie moisturizer op nie. As dit tot extreme elements gaan, sal jy soos mask remover en goed vat, om die gezicht minder olierig te maak, want prothese plak jy lekker op die olie basis nie, dit gly rond, en jy gaan net hysterisch raak, en die model gaan net hysterisch raak. Dis ek om, ek is nou so uitgedroog soos een rosynkie, op my voorkop, die gaan ons. Ek gaan nou hier in my speelkie kyk en hoopelik werk het wees as die ander video. Wat ek sien wat ek aanvang en jy sien wat ek aanvang, ek. My precious! Ja, hoopelik is het die route. Die applicatie kom ek een boldcap opzet en nie een nieuwe een vat om hom oor te snu nie. Nou, hy is klaar gesnu, dit doen jy dier jou vingers te sit. Jy snu hem oor en dan sal hy om die model so oor gaan. Maar ek wil het nie heen nie, ek gaan het nie om my oor sit nie. Omdat Legend nogals baie tight oor my kop gaan, dus dit, hy maak het net oor my kop, gaan ek my oore probeer so plat druk. Daarom minder as hy oortrek, dat my oore om nie keer nie. In my brein klink het of het werk. Maar ek sal in my ander applicaties mooi verduidelik hoe jy boldcap snu, hoe my inblend, hierdie is maar net eenvoudig my haare te protect om die prothese makkeliker te laat oorgly en my minder hysterisch te maak. So dit is nie een boldcap wat jy wil inblend nie, dit is nie een boldcap, niemand gaan dit sien nie. So jy is nie gestres oor hom nie. Dan vat jy jou mastics. Nou, as jy jou boldcap vastgom, jy begin in die middel en jy werk vir hom uit. Jy gaan nie een kant en dan gom jy om en dan gaan jy soen toe nie. Dit werk jy, jy gaan foutjies maak en jy wil nie foutjies hê nie, vir al as jy een realistische boldcap maak, wil jy mos nou hê, dit moet soos een geskeerde kop lyk. So jy begin in die middel, jy plak hom en jy werk jyself uit en jy trek hom so styf, soos wat jy aangaan. Ek
ek gaan ook in my eyebrows uitblokkie, want daar gaan nie gom op die area kom nie. Vat ek my Mastix. En jy gaan ons net begin. In die middel. En jy wacht tot het een bietjie tekkie word, so jy gaan om een hele ruk daar vast. So die ding van Mastix is, jy wil hom nie net opsit nie, en om dadelijk plat te waar hy nog nat is nie. Hy soek air, hy soek om tekkie te word, en dan sal hy lekker vastklauw. Soos jam op een taart. Nou, Legends verhaal is, ek denk terwijl ek nou hysterisch met een bold cap gaan werk, en relatief eerlijk om so met vasthou, sal ek maar een Legends story vertel, om die tijd om te kry. Nou, Legend is een man, hy is briljant met muziek, hy leef muziek, hy is die beste in muziek, en hy het altijd sy klavier by hom, sy trekklavier, sy concertina. Gloor het of nie, ek weet nog steeds nie wat sy naam is, die trekklavier concertina, die ring wat in boere muziek speel, ek love die ring, dit move my. En een dag het hy op een adventure gegaan, en hy het een wanted huis op die hill gesien. Ek plak myself vast. En hy het besluit om in die haunted huis te gaan kyk, soos nieuwsgierig, soos wat mense altyd sal wees, het hy die stupid besluit geneem. En toe hy in die huis kom, dis het baie haunted, en dis verniel, en dis spinnerakke, en alles, en in die hoek van sy oog sien hy een pop. Een porselein pop, een mannequin, een pop. Die creepy poppe wat jy in Chucky sal vind, so pop. Lê in die hoek. En om homself te kalmeer, het hy besluit om sy trekklavier te begin speel. En toe sien hy iets wat hom totaal en al verbaas. Die pop in die hoek begin lewendig te word. En hy het dit so fascinerend gevind dat die pop op die mate van sy muziek begin loop. Dat hy anders speel het, want dit was vir hom soos een nieuwe ontdekking. Hy kon dit nie glo nie, dalk het hy gedink hy gaan geld maak in die popmuseum toe vaat. Jy weet, hier die dooie pop en dan speel muziek, ek dink jy sal baie geld kry. Dit was dalk sy idee. Toe het hy gegaan en gespeel, en toe hy homself bevind, toe staan die pop voor hom. Nou my maat, die bolklip wil nie vastkom nie. Want dis wat ons praat, die huis het een kers op. Nou beteken, jy gaan in, jy kom nie weer uit nie. Die is oorhaaste klomp poppe, wat lê in die huis, oorlik as hulle aan jou vat, is jy gekers. En verander jy ook, in die pop, en daar bly jy toe die volgende victim weer kom. So die pop het aan hom gevat, hy is gekers, hy het in die hoeden pop verander, dis ook om hy so lyk, popachtig, en sy concertina het saam om jou van hom geboord. Baie hartseer story. So ek het die prothese heel redelijk probeer maak, dat hy popachtig lyk nie, meer realisties nie, ek het baie ver van die realism afgeblij, en ek moet sê, dit was nogals lekker om hom te maak. Ek sit en denk myself, op en ook slaan ek nie uit van Mastix nie. Ja, ek het nie een goeie history met allergie en kom maar nie, mama, ons is positief. Ons is positief en nie, ons gaan nie uitslaan nie, ons gaan allergiepille drink. Ek het majestic eyebrows, oh my goodness. Ok, het voel redelijk hulle plak vir my. Nou, ek gaan hom nie helemaal achter om my nek vastplakkie. Ek gaan die spon nou net so trek. En daar in my sagte velletjies van my nek vastplak. En hierdie flap gaan ek nie oorwaarie nie, want niemand gaan hom sien nie. Dit hoef nie van die nekies te bold applications te wees nie. Daar is ander examens wat ek om nekies gemaakt, wat hy moet nekies wees. Maar nee, niemand gaan hom sien nie. Solank hy op is en sy job doen, is ek happy. Nou, oei, my siel. Ok, oei, yes, hier gaan ons baba haarkies. Jy ken nie pijn in die lewe, totdat jy die ring moet afhaal. En hy was net vir 5 minute op jou nie. Dit is een nieuwe level van pijn. Jy kan dit nie vir iemand beskryf nie.
Dus ik kom. Jij vat hysterisch lang kun jij. Zo is mij ten ekkers naar jou altijd geblur. Oeh. Ja, ik doe. Posties maak. Hoe moet ek nou een dambel gedink? Kan ek groot ore maak? Kan ek rondvlieg? Denk ek dan sit ek hier dan flap ek hom op en af en wiii. Daar sal het amazing wees. Ek denk my volgende projek is dambel ore. Weet nie so seer van die olifant self. Maar dambel ore, ja. Rondvlieg, ja. Nooit soos Mary Poppins kyk en denk jy kan van een sambreel met die tak afgaan. Dit werk jy, dit lig vir jou. Cinema magic. Nie real magic nie. Een leerstelling as jy my vraag. Okay, awesome dis. Ek is gegom. Ja. Ek is gegom. Ons is gereed vir die volgende stap. Ons sanitizer eers, want weer eens, hygiene. So vers is wat jy gaan maak jy skoon. So vers is wat jy werk as jy brasjes skoon. My brasjes is weer gewas. So. Ek wens so dat werk actually met my. Ach van, my brasjes is skoon. Jy wil het ultimate so skoon hê, as jy jou brasje vat. En een wit papier, en jy maak so, dat daar nie enige product oorblij, nie so skoon soek jy jou brasjes, as jy werk, of as jy kasus doen, in jou werk, in jou examens, in jou leven, so skoon. En my nie sê, dis veel moeite nie, want jy was jou brasjes. Nou, dis hoe ver ek my bold cap gaan los, ek gaan dit nie inblend nie, want jy gaan hom nie sien nie. Ek denk ek het nou tamelijk een paar keer gesê, my bold cap application hoef nie een van die bestes te wees nie, hy moet net sy werk doen, en maak seker maak legend kom makkeliker oor my kop. Want jy gaan tamelijk net vir legend sien. Maar as jy nou enige ding gedoen het en geblend, weer eens, sal jy baie dun edges gehad het, as jy jou bold cap visie self maak, maak seker die edges is lekker dun, dan automatisch as jy onder die mastics op die dun edge plak, gaan hy half in jou vel in begin dissolve, dan gaan het makkeliker wees vir jou. Nou, hoe jy een bold cap inblend, is latex, sponsie, een haardroer en baby powder. Nou, jy vat dit in laag, jy gaan net op die edge en jy dab om, jy blaas om droog en jy baby powder om. Nou, dan gaan jy met die layers so omgaan. Nou, depending on your bold cap, it can different how many layers you do of the latex. Want jy kan by een stuk net een layer van dit doen en hy gaan geblend wees met jou vel, by die ander kant gaan dit op 5. So dit depend really on your bold cap. Maar dit gaan ons hier nou doen nie, soos ek sê, ek gaan ander applicaties doen, wat ek het wel gaan wees en verduidelik wat ek aanvang. So volgende stap wat ons nou gaan doen is, ek gaan eerst my oë met cream paint swart maak. Die rede om ek dit doen is, daar is gaaikies vir my om deur te kan sien. En ek wil nie my oor met so oog oplettend wees nie. Dat jy dit sien, maar nie rarig sien nie. Ek wil dit verbloem. So dis ek om my oor swart uitgeblok gaan wees. En dan gaan ons van gaan om my hande toe. En ander, om my oor swart uit te blok, is die volgende. Jy sanitize. Altyd. Ek denk in my leven dat ek nog nooit so baie die woord sanitize gesê nie. Alhoewel met die jaar denk ek, teen die tyd sanitize jy onbewustelik. Jy gooi om net. Jy kry jou teelkie, skoon is. Nou, ek gaan dit met cream paint doen, en dan gaan ek om oor gaan set met een swart eyeshadow. Jy die can, bykie, weer eens, ek gaan nie baie nie, want a little goes a long way. En, ek sê die woord en verskriklik baie. Dit irriteer my, en as ek weer myself bevind, sê ek en. Soek een brush. Ek gaan een applicator brush vat. Kan al nie sien nie, ek gaan my swart vat. En ons gaan ingaan.
Nou, ek gaan hom tot by die bruise vat. En ek gaan hom redelik ver onder toe vat van my oog. Ek wil net 'n update gee van my werksasie, soos jy sien ek is nou by die ooggedeelte, dis kom my, is geteeltjies gedekend met my spatula en my mastix, en dis hoe dit nou like, die file brush is in die houer, en ek gaan dit nou met die wipe afwee verder aan beweeg. As jy op die punt kom wat jy totaal en al hysterisch lyk, en mag ek sê exoties, en jou mondlik soos 'n raccoon, weet jy, jy is op die regte pad. Dis wat ons nou gaan doen. Eerste wil ek net gaan my teeltjies kom op, wat jy nou net gebruik het. Tens ek kan onthou wat die God se naam is. Ek gaan die volgende keer neerskryf. Weer is met 'n C iets. En my spatula. En my goedbare. Vat jou potlood. Jy kry skerpmaker, fokus. Yes. Jy gebruik nooit so'n potlood op 'n mensie, jy maak vir hom skerp, dis hygiene. Maak jy saak al het jy die potlood skerp gemaak en jy het hom weer neergesit en jy tel hom weer op, jy maak weer vir hom skerp. Jy gaan nie op iemand se oog met hierdie potlood of op iemand se gesig met hierdie potlood sonder dat jy hom nie skerp gemaak het nie. Dis maar net weer eens vir hygiene purposes. Nou gaan dit in my waterlyn gaan. Dit is fascinerend. Nou, as jy op iemand anders se gesig werk, gaan jy 'n sponsie op jou vingertjie hê. Vat nooit met jou bare hande aan die persoon se gesig hê. Dis weer eens net vir hygiene purposes, veral as jy ingaan soos by beauty make-up en bridal make-ups. Net proteses kan jy nog so 'n bietjie weggaan om met jou hande fisies aan die persoon se gesig te vat, want men jy werk met gomme en jy blend in. Maar as dit kom by make-up soos bridal make-up, photoshoot make-ups, enige goed, jy werk op 'n stel of so, sponsie. Avoid actual hand aan die gesig vat, dis nie weer eens vir hygiene purposes. Maar ek werk nou op my eie gesig, en ek sit basies my eie gems op myself. Vorm. Ek sanitise vir my hande. Nou, dis basies dit vir my gesig. Al wat vir my gesig nog kort, is die actual prothese wat ek gaan oortrek. En baba poeier oor my hele kop. Ek hoop dit werk. En baba poeier oorals. En als gaan dit wit wees om my van baba poeier. En die ding kom nog steeds nie eens maklik oor my gesig. So, dit was die als verniet. Maar ons stress hier nou alweer. Dit gaan werk. Dit gaan. My hysteriese planne werk 80% van die tyd uit. So ek gaan in my hande beet kry. Ek gaan hierdie kyp afhaal en ek gaan dit 'n wooden texture gee deur cream paste. Nou ek het gister 'n proefloopie gehad. Dit het nie vir my wat wonders uitgekom nie. Ons vat weer vandag daai proefloopie. Ek het beter planne om dit te verbeter. Nou omdat my hande uitsteek, wil ek graag 'n volledige karakter hê. Ek wil nie net 'n protese op my gesig sê nie, want as jy 'n karakter skep, ek glo vas daarin, jy moet die hele ding kan skep. Jy moet nie net die prothese op die gesig hê nie, jy moet die outfit hê. As die nek uitsteek, moet jy seker maak die nek is deel van die karakter. En jou hande, ek is nogals baie erg daaroor. My outfit is nie altyd die bestes nie, maar 'n volledige karakter
sal ek altyd verstrewe. So my hande is die enigste gedeelte wat gaan uitsteek. Op die oomblik, ek wil nie hê dit moet nie inblend nie, so daarom gaan ek dit probeer dieselfde tekstuur van die wooden texture op die legend se gesig hê op my hande kry. Ek gaan nou die kamera positioneer wat jy op my hande afkyk en dan gaan jy weer my gesig vaskyk. Hier gaan ons. Nou kom die groot grap. Ek sal sien of my plan gaan werk van my baby powder en my bold cap. My hande is gedoen, my oor swart, geshadow om dit weg te steek. My bold cap is aan vir my plan, so al wat nou oorbly is my kop te baby powder legend oor my kop te kry. Kijk om op my mond vast te gom. Dink jy dis nodig nie, sy mond kan actually beweeg. En sy edges te verbloem deur kleure. Ek gaan dit nie met gom verbloem nie. Foam is dik. Ek gaan dit met uitrusting verbloem. En na my uitrusting toe kom en dan is dit my full head character. Dan, dat is dit. Hier gaan ons. Ek heb baie vertrouwe in myself gehad. Tot op die punt wat ek het actually nou moet doen. Ja, gaan ons. It is snowing. Of althans op my kop. Dink dis hysterisch genoeg. Nou. Miskien ek nou so nervous. Ek het baie hard gesukkel om die ding aan mekaar weer vast te kry. Ok, hy het baie deurgegaan in die lewe en ek het hom vastgewerk en hom gefabrikeit. En wat ek vergeet het om te gesê het is, ek het die ding gehaarsprei. Omdat ek met shadows gister op hom gewerk het, en ek wou nie gehad het die shadows met oorals afvee as ek aan hom vat nie, het ek die lewende kaaskraai het om uit gehaarsprei. Nou, jy gaan mense vra hoekom haarsprei, jy een prothese wat geshadow is. Nou, ek het die bevlieging eendag in Stalbaai gekry, ek het my insect character geshadows, en ek het aan hom gevat, shadows die altijd afgekom, en ek soos van, as die goedkeer dat pastel van 'n papier smudge, sal hy heel moontlik keer dat my shadows van 'n prothese smudge. Dis hoekom ek nou so aan hom vat, jy gaan ons. Weet jou moontlik nie of ek gaan kan sien, jy nou nie so. Ja. Snak, as hy pak, hy sê, goodness, wat jy kon het, jy het echt gewerk, die baby powder het gewerk jylle. Ek kon dier een oog sien. Daai werk jy, op daai, my kop is aan. Later gaan ek jy sien wat ek aanvang nie. Yes, my kop.
Geen idee wat jy sê. Ek het geen idee of jy kan hoor wat ek sê nie. Jou moontlik nie. Ek kan nou in my klere inkom. Dan die final foto's nie. Ek check jou nou weer. Sê dankie, dit leed het. Dit was fabulous om dit te doen. En dankie dat ek iets van kon doen. Ek hoop dat ek kom. Kijk. Powder het gewerk. Nou, dit was my full head character application. Ek het 'n hysteriese lekker tyd gehad om dit te doen. En dit nou ook op my gesig gehad. So dankie dat ek hierdie application ook weer eens kon doen. Ek hoop jy geniet het soveel soos wat ek het geniet het. Nou gaan ek net my bald cap remove. Nou, dit doen jy deur baba olie, mastic remover. As jy my model werk, ek werk op myself. Ek is tamelijk nat gesweet in die ding. So ek trek hom eenvoudig net van my af. Ek het hysteriese haarklere aan, so ek gaan nou omkleed en weer eens baie dankie.